spasie in die buitenkant van die 13. By die center en Johan Grobler met hardloop en hy speel maar die buitenkant van die speel daar aan die oorkant. Weet dat verkeerde vluit, maar skitterende 3 wat gedruk word daar aan die oorkant. Dit in die skram. Al wat uitgegeen aan die oorkant, so speelskop loskant gee. Gaan die bal reg op vir Wolverine, sy haai op reg. In die center, so chicken wing aangee. Na die sewe flank van Wolverine. Wolverine se gift van Melanie. Wat bietjie spasie kry. Verklaar dat van eerste buikslag en die bal uitgee aan die linkerkant. Van die middag hou en daai bal baie goed gaan. things, bro. And even the guys your body's on the line, bro. Run, bro! Oh, yeah! You want to show them now? Money, 1 down. Yeah, that's a clean move. Please, bro. You can do it. Give me it. Okay, coach and leopard is close, but bro, you wanna play the big league? You wanna play like Paul wel nog steeds beschikbaar voor de Wolven. Goed weggemaakt was het tussen de leden mannen. Waarna vooral zijn goede span zien. Maar we zijn wel weer wij zijn een baie goede aangeer daar zo aan die nummer 14. Wat zou die man wat oor die lijn gaan en een baie goede green so terug voor die Wolven. Baie goede werk was het eerste van die Wolfstad. Die werden een paar maanden van de bal was het die lijn breed en dan een briljante aangeer weer.
effort off nonetheless, as we see Moabi Ashworth puts that first receiver before we see Marcel Heeman, the vice captain, bang bang for the Wolves. Off we go, folks. We've got a game of rugby on our hands. Ondersteuning is dadelik by dan spelende. Daar so blyk vir my Marcel Heeman wat gaan werk soek het Marcel Heeman en so amper hy kry dit tog reg strek in die laaste poging en Marcel Heeman daar so met 'n uitstekende loopie kry dit reg. Altyd daar in geleenthede afgerond nie, kon net die continuïteit, die momentum optel nie. Die lyn wat gebreek word, hier's geleentheid reg oor die opponent. As hy daar oorkyk, die Nova Wolves, hulle probeer hulle weg vind in hierdie wedstryd. Keer is dit Heeman wat daar deur die gaping kom, voordeel vir die manne van